Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenkingtyd saam. Ons is hier in die boek Spreuke besig op soek na wysheid vir hierdie lewe. En hier is 'n baie wyse vers, 'n wyse advies wat Spreuke Salomo vir ons gee. Spreuke 11:12 sê: "Om neerhalend van ander te praat, getuig van dwaasheid. 'N verstandige mens sal eerder stil bly." En ek kan maar net in my lewe dink, hoeveel keer was ek al na die tyd spyt dat ek iets oor of van ander mense gepraat het, waar ek eerder net moes stil bly. Ek seker of van, jy het ook al so gevoel. Van net, kom het ek het gesê, bly net eerder stil. En is hier so 'n duidelike bewys in die boek Spreuke, dat 'n wyse mens weet wanneer om stil te bly. En 'n dwaas, ag, ene, hy wil net praat of 'n mense te wys, hy weet iets van iemand of kan iets sê of... Hoe dom is ons baie keer in ons gesprekke. My gebed vir myself is minder te praat, minder van ander te praat, minder net maak asof ek iets weet, net in stilte te bly. Deel van hierdie storie is om neerhalend van ander te praat, om nog af te praat op ander mense, om nog te maak asof jy altyd reg is en ander altyd verkeerd is. Hoe dwaas is dit? Dit spreek van dwaasheid. So kom ek en jy bid saam en sê, Here, help ons regtig, sit 'n wag voor ons mond, dat ons nie neerhalend van mense praat nie, dat ons nie oor ander mense se lewens praat nie, en Here, dat ons meer sal stil bly, voordat ons so vinnig praat. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, hoeveel keer het ons al hierdie foute gemaak van om oor ander mense te praat, en nog erger, om neerhalend van ander mense te praat. Here, gee vir ons daai wysheid, net van 'n wag voor ons mond. Gee ons daai krag, Here, gee ons daai genade om eerder stil te bly, Here, en woorde van opbou oor ons naaste te spreek, Here. Dankie vir hierdie wysheid. Ons almal dra die gevolge van dwaase woorde, Here. Maar ons bid, Here, gee vir ons krag, gee vir ons die wysheid om 'n wag voor ons mond te hê. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.